Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Maandagoggend en baie baie dankie vir die voorreg wat ek het om vir julle te kan bid vanoggend. Ek glo en vertrou julle is reg vir hierdie nuwe dag en week wat voorlê en aan God alle eer, lof en heerlikheid dat ek vir julle kan bid en dat ons deur nog 'n naweek gedra is, of wat sê ek? Nou ja, ek wil dit graag sê en nou gaan ek dit sê. Maar kom ons begin hierdie dag en week op die regte manier met 'n gebed. Vader, verskriklik baie dankie vir die voorreg wat ek het om vir my boetie en sissa te kan bid vanoggend. Vader, baie baie dankie vir 'n nuwe dag, vir 'n nuwe week wat voorlê. Dankie Here dat U ons deur die naweek gedra het. Baie baie dankie Jesus Christus dat U U hand van beskerming oor ons gehou het. Dankie vir alles wat ons kon doen en vir alles wat ons kon uitrig. En dankie Vader dat U vir ons geskenk het met goeie rus, vir ons wat kon rus en vir die wat gewerk het. Dankie dat U U hand oor elkeen gehou het en hulle deurgedra het hierdie naweek. Vader, ek bid vir my boetie en sissa vandag. Ek bid dat hulle wat by die werk is, Here, mag hulle gevul wees met goeie moed vir hierdie dag. Mag hulle gevul wees met positiwiteit in hulle werksplekke, Here, dat hulle sal sukses behaal in hulle werk. My gebed is ook, Here, dat hulle sal hulle beste doen en gee daar waar hulle besig is om te werk, in Jesus Christus naam. Vir die wat by die huis is, Here, ek bid dat dit wat hulle hande vind om te doen, mag dit geseënd wees. Mag dit, liewe Here, voorspoed lewer. Mag hulle voorspoed behaal in dit wat hulle doen. En my gebed is, liewe Here, dat dit wat hulle doen, dat hulle dit sal doen met oorgawe tot verheerliking van U naam, in Jesus naam. Gee vir elke boetie en sissa 'n stywe druk daar by die huis en dat hulle weet hulle is geliefd. In Jesus naam bid ek dit, Here, en ek vra ook vir elke boetie en sissa wat nou gaan slaap na laasnag se werk, bid ek dat hulle goeie rus sal inkry. Ek vra in Jesus naam, Here, dat elke een goed sal uitrus, verfris en versterk sal wees vir vanaand se skof wat voorlê, dat hulle met nuwe krag hulle werk sal kan doen vanaand in Jesus naam. Vader, ek bid ook, sal U asseblief dan vir elkeen wat hierdie week verjaar, seën vir hulle met 'n spesiale dag. Mag hulle dag ekstra spesiaal gemaak word. Ek bid vir die nuwe lewensjaar wat voorlê, vir 'n jaar vol voorspoed, 'n jaar van seëninge, 'n jaar waar hulle drome waarkom, waar deurbrake plaasvind. En liewe Here, waar hulle net kan getuig van U goedheid en guns. En ek wil dieselfde bid vir huwelike wat hulle huweliksherdenking vier. Liewe Here, mag elke een kan bly getuig van U goeie hand in hulle huwelik, dat U die rots is waarop hulle huwelik gebou is. Ek bid, Here, dat die liefde tussen mekaar van krag tot krag sal gaan en dat hulle in 'n eenheid net sterker en sterker sal staan in Jesus Christus naam. Vader, beskerm asseblief my boetie en sissa deur hierdie dag en ek bid dat U elkeen sal veilig hou waar hulle self bevind. In die lieflike kosbare naam van Jesus is dit my gebed. Dankie, Here. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself en natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek vanaand weer vir julle. Tot dan. Mooi bly almal. Totsiens.